Ek is vreeslik bevoorreg. Ek het 2 studente hierso van Stellenbosch af, Shreya en Daniel. Welkom hier by Radio Overberg, maar julle twee moet my asseblief help en julle self gou voorstel aan die luisteraars. Ons is 2 50-jaar mediese studente van die Universiteit van Stellenbosch. My naam is Daniel en dit is ook Shreya. Ja. Ons is tans in Bredasdorp geplaas om ons family medicine rotasie te doen. Family medicine is een van die 8 middelrotasies wat deel van ons 4de en 5de jaar leerplan is. Dit fokus op primêre gesondheidsorg en die belangrikheid van gemeenskapgesondheid. Een van die projekte wat ons doen gedurende die rotasie vereis dat ons 'n groot gesondheidsprobleem moet identifiseer in 'n spesifieke gemeenskap en 'n oplossing probeer vind. Tydens elke stap van die proses moet ons ook seker maak dat die gemeenskap betrek is. Die projek het eintlik in die begin van die jaar begin en ons kollegas het die gesondheidsprobleme identifiseer as hoë bloeddruk in die plaaslike gemeenskap. Ons is nou die groep wat in beheer is van die implementering fase van die projek en een van ons take is om geld in te samel vir bloeddrukbande. Die bloeddrukbande word aan die plaaseienaars gegee om hulle werkers se bloeddruk elke week te neem. Dit kan ook aan verantwoordelike plaaswerkers gegee word sodat hulle self bloeddruk kan neem. Die tweede taak hoekom ons eintlik op radio vandag is om die plaaslike gemeenskap in te lig oor hoë bloeddruk en wat 'n beter manier is om dit oor radio te doen. Shreya, hoe het jy betrokke geraak? So, as my kollega het gesê, jammer, ek wil net jammer sê, ek is Engels, so ek probeer om Afrikaans te praat, maar verskoon my as dit nie so baie reg is. So die projek is om te identifiseer 'n probleem in die Overberg. So ons die vorige kollegas wat ons hier was in Bredasdorp, het ondersoeking gedoen en hulle het op die plase gegaan en hulle het ondersoeking gedoen en hulle het uitgevind dat hoë bloeddruk is die grootste probleem nou. Dis hoekom ons fokus op hierdie siekte. Shreya, dit gaan heeltemal in orde wees as jy nou en dan 'n Engelse woord ingooi, hoor. Ons gaan nie vir jou kwaad wees nie. Ek het geweldig baie respek vir die feit dat jy wel Afrikaans praat en ek praat namens al ons luisteraars. Baie dankie daarvoor. The project was actually handed over to you by previous students. Am I right? Ja, dis reg. Goed. Yes. Wat is die voordele van hierdie studie waarmee jy besig is en die risiko's? As ons as 'n gemeenskap die taak vat om hoë bloeddruk aan te pak, kan ons verminder die komplikasies van hoë bloeddruk binne die gemeenskap. Meer mense sal hulle vat wanneer hulle verstaan die siekte en die gevolge wat kan gebeur as hulle nie hulle bloeddruk onder beheer kry nie. Die las op die gesondheidsorgstelsel sal verminder wees ook. Die gemeenskap sal nie mense deel van die werkende populasie verloor nie deur komplikasies soos beroerte en hartaanvalle. En gesinne sal nie ervaar die tragedie om 'n waarskynlike of liefdevolle familielid of 'n broodwinner te verloor nie. Die komplikasies wat kan gebeur as u nie die hoë bloeddruk onder beheer kan kry nie. Hoë bloeddruk kan soveel druk op die hart plaas want nou moet die hart baie hard werk. As die hart baie hard vir 'n lang tyd moet werk, kan 'n mens 'n hartaanval kry. Mense kan ook beroerte kry wat mens algemeen noem as 'n stroke, want die are in die brein kan bars van die druk. En ook die oë en die niere kan beskadig word. As ek reg verstaan is hoë bloeddruk is die silent killer, want jy weet nie altyd jy het dit nie. Ja. So as ek kan sê, so bloeddruk kan 'n mens beskryf as die druk op die are wat direkte gevolg is van die hart wat klop. So dit is belangrik want dit is hoe die bloed wat suurstof bevat tot by al die organe en weefstelsels te kry. Maar as die bloeddruk baie hoog is, moet die hart nou baie meer werk om dit te doen.
So normale bloeddruk moet naby 120 over 80 wees. En meeste mense diagnoseer hoë bloeddruk wanneer die bloeddruk gedurig hoër as 130 over 80 is. Ons begin medikasie wanneer die bloeddruk meer as 140 over 90 is. Die gemiddelde ouderdom van aanvang is 25 tot 55 jaar oud. En so jy het gesê, meeste van die tyd het hoë bloeddruk geen simptome nie en dis hoekom dit so gevaarlik kan wees, want 'n mens voel niks en voel asof hulle reg is, totdat dis te laat en dan kry 'n mens orgaanskade. Gaan jy ons net 'n guns doen asseblief, Shreya, sal jy vir ons verduidelik hoe werk bloeddruk? Wat is die boonste lesing en wat is die onderste lesing? Wat presies meet jy? Ek weet as jou hart klop, maar kan jy vir ons bietjie meer detail gee, net vir interessantheid? So die boonste nommer, die 120, is die druk in die are net na die hart geklop het. En die onderste nommer, soos 80, is die druk in die are wanneer die hart ontspan. Wat is die risikofaktore rondom, jy het nou gesê as jy hart te hard werk, dan gaan hy later moeg word en hy gaan, jy gaan basies maak jy jouself gereed vir 'n hartaanval of 'n stroke, maar watse ander risiko's is daar ten opsigte van hoë bloeddruk? Ons kan dit verskei tussen risikofaktore wat ons kan nie verander nie en risikofaktore wat ons kan verander. So die risikofaktore wat ons kan nie verander nie is soos familiegeskiedenis van hoë bloeddruk en ook 'n hoër ouderdom. En die risikofaktore wat ons kan verander is so daar's 'n klomp. So die een is sout. So sout is 'n groot risikofaktor vir hoë bloeddruk, maar baie mense vergeet dat dit nie net die sout is wat ons by ons kos voeg nie. Daar's ook weggesteekte soutte in baie ander kos. Soos ek kan dit noem soos chippakkies en koeldranke en blikkies kos, ook in wors en Vienna's en bologna en sliced souse, maar ook in ander souse soos chutney en tomatiesous, mayonnaise en ook in gefriesde ede. En die ander risikofaktore is rook. En ons weet rook is ook 'n baie groot risikofaktor vir baie ander siektes. So ja, en derde as 'n mens nie oefen nie. Eintlik is dit dieselfde as wanneer jy 'n werk het wat baie op die bene is nie. Dit moet regtig oefening wees. En 4 as 'n mens onder baie druk of spanning het. 5 as 'n mens baie oorgewig is. Dis ook 'n risikofaktore en ook diabetes wat 'n mens algemeen noem as suikersiekte. Dit is 'n klomp groot goed wat kan fout gaan. Dit is beheerbaar, is ek reg? Ja. Is dit moontlik om dit te genees, om daarvan ontslae te raak? Mens kan nie gekeur raak nie. Ons kan eintlik net dit onder beheer kan kry. En die goed wat Shreya genoem het, is goed wat ons kan doen om dit onder beheer te kan kry, maar eintlik kan dit nie weggaan nie. Dis die probleem en dis 'n lewenstylsiekte. Weet julle dalk waar is die oorsprong van hierdie probleem? Want 25 jaar oud is bloedjonk om met bloeddrukprobleme te begin. Ek dink nou met die vinnige pace van ons lewe, ons het nie baie tyd om oefeninge te doen. Ons het nie baie tyd om resepte te kry wat gesonde kos om gesonde kos te maak. En ook dis 'n probleem vir baie mense is geld. En gesonde kos soos vrugte en groente is baie duur en partykeer 'n mens het net genoeg geld vir soos net vleis en 'n starch soos rys of aardappels. So ek dink dis ook die lifestyle wat ons nou leef it's baie vinnig en ons het nie baie tyd en ek dink dis 'n bietjie van die probleem se begin. Hoe kan ons help?
So wat 'n mens kan doen is julle as 'n gemeenskap kan asseblief versprei die bewustheid oor wat julle vandag gehoor het en lig julle familielede in oor die belangrikheid van 'n gesonde lewe, om minder sout te eet, meer probeer om te oefen en om rook te verminder. En dis ook belangrik om die pille wat die dokter vir jou voorgeskryf het daagliks te gebruik. En onthou dat daar gevolge kan wees as jy dit nie doen nie. En gaan klinieke of dokter toe vir gereelde bloeddruktoetse as u hoë bloeddruk het. En herinner u se familielede met risiko om klinieke by te woon om ondersoeke te word. En dis ook daar's 'n baie nice website. 'n Mens kan ook op die internet gaan op die American Heart Association se webwerf gaan. En hulle het baie mooi resepte vir gesonde kos en ook baie ander helpmiddels wat baie accurate is en ja. Sê nou daar's iemand wat nou luister wat daarin sou belangstel om julle te help om miskien 'n geldjie vir julle te skenk om daai bloeddrukmeters in die hande te kry of dalk vir jouself 'n bloeddrukmeter kan gee. Hoe gaan hulle te werk om dit by julle te kry en waar kontak ons vir julle Daniel en Shreya? Hulle kan ons asseblief, as dit moontlik is, hulle kan ons bel. Ek kan 'n nommer gee en ek kan ook 'n e-pos gee. Dis reg, sal jy asseblief? Die nommer is 064 680 2292. Okay. En die e-posadres? Is 208 407 48 at sun.ac.za. 208-40748 At sun, in Engels son. Son, So, S-U-N, okay, Yes, UN. Ja. .ac.za. En die telefoonnommer gaan ek net weer sê is 064 680 2292. In die lig van COVID, kan julle dalk vir my sê, is mense met 'n hoë bloeddruk 'n groot risikofaktor vir hierdie virus? COVID kan present in baie klompe maniere, soos mense kan so long infeksies kry en so ook dis 'n clotting disease now. So mense wat hoë bloed het, hulle het baie strain op die hart nog nou. En dan as hulle COVID het, is dit meer. So there's not necessarily a high risk to get COVID, but it's once you have the coronavirus, it makes the sickness even worse. So it has more complications, and you're at high risk of becoming more severely ill if you have hypertension, because as we said, hoë bloeddruk, it puts strain on the organs, and it puts strain on the heart, and now your heart and your body must now try and fight a virus that it's not used to. Now you have hypertension, you have other sickness, so it just makes it more moeilik vir die liggaam om te fight. Tot hoe lank is julle nog hier in Bredasdorp? Ons is nog hierso vir nog 'n week en 'n half. Ons was vir 4 weke hierso, ja, hier. As iemand julle dalk wil sien of julle wil kontak, mag hulle maar ook vir julle 'n e-pos stuur of 'n WhatsApp of 'n telefoonoproep na julle toe maak voordat julle weer teruggaan? Ja, asseblief, ons sal dit waardeer. Ja, baie. Goed. Wat is julle raad? Ons wil net pasiënte bewus maak van die komplikasies en die risiko van die siekte, sodat hulle weet hoekom hulle die pille vat, want mense weet nie altyd hoekom hulle die pille vat en wat die pille doen. En as 'n mens meer weet van hulle siekte, gaan dit hulle soos empower en hulle gaan meer doen vir dit. En hulle sal vir hulle kinders sê, hulle sal vir ander mense wat hulle weet raad gee oor die siekte en wat hulle miskien wat hulle nou hierso geleer het sê, en ons wil net die pasiënte en die mense bewus maak van
die siekte. Ons wil net ook dankie sê vir die geleentheid wat u vir ons gegee het om die gemeenskap 'n bietjie oor hipertensie te kan leer. Ons waardeer dit baie en hopelik gaan dit 'n bietjie van 'n verandering maak. As ons net een mens vandag gehelp het, sal dit 'n groot verskil maak. Want as jy nou net gesê het, hypertensie is 'n siekte waar jy nie net pille moet vat nie. Daar is ook baie goed wat 'n mens kan doen om dit onder beheer te kan kry. En alhoewel dit moeilik kan wees, is dit nie onmoontlik nie. En daar is baie mense wat kan help.